sukkel so met syne vanoggend, maar ek wil hom so baie graag net hierdie oomblik met julle deel. Wat 'n ongelooflike voorreg om met julle te kan gesels op ons troudag, op die dag wat die Here twee mense saamvoeg. Hy het dit reeds gedoen, wat nooit geskei sal word deur enige iemand nie. En dit is so lekker om te mag sê vanoggend dat ons 'n familie het. Ons groot forever diamonds en gold familie. Ja, daar is baie van die mense wat nou baie naby aan ons is, wat nie vandag hier is nie of kan wees nie, maar het is ongelooflik om te weet dat julle daar is. En een van die goed wat ek van die begin af ervaar het, is dat ons as 'n familie verbind. Ons het natuurlik ons moeilike kinders in die familie, maar die groot ding is dat ons saam is, dat julle saam vanoggend hierdie oomblik met my en Desi kan deel, waar ons vanoggend ontbyt het. Desi, oor na jou. Dis die bruid wat nou heeltemal anders gaan lyk as nou. Hoe voel jy, Desi? Ek voel baie lief. Dis al wat nodig is. Die ongelooflike ding van man en vrou wat by mekaar kom op so 'n wyse is dat vir 'n vrou is dit die natuurlikste ding op aarde om lief te hê, om te versorg. En ek wil jou beskerm tot in die einde van my lewe. Van ons opstaan tot ons gaan slaap. Is jy in my hart? Is jy prioriteit? Is jy nommer 1? Is jy die koningin van my bestaan? En ek wil hê dat jy elke oggend met daai wete sal wakker word. Dat hierdie man het jou oneindig lief. En dat niks tussen ons sal kom nie. Baie dankie vir jou liefde. Dankie dan vir julle, wat het so saam met ons kan vier. Vandag gaan 'n ongelooflike dag wees. Desi, is dit banktrane, seriebeeltrane? Is dit dan sulke mooi goed sê, wat moet ek nou doen? Ja. Nee, ek is net baie dankbaar en ek is regtig baie, baie lief vir jou. Dit is net, as 'n mens vir die eerste keer in jou lewe regtig liefde voel, dan dink ek, kom dan maar trane. Ja, ongelooflik. Dit is jou dag. En jou, ne? Alles gaan oor. Ja, nee, bruidegom, hy is maar aangelap. Alles gaan oor jou, Desi. En my lewe gaan oor God en jy. Ons kinders, die wat vir ons lief is, dis waaroor dit gaan. Some of them have become, over time, bigger than brothers and sisters. They've become our real family. Gisteraan toe ons die voorhuwelikse aandete het, en natuurlik, het ons maar net 'n paar mensies by ons gehad, wat kon kom. Maar ek moet vir jou sê, ek het so geliefd gevoel. Ek het so geborge gevoel in hierdie wete dat ek die regte ding doen. Daar is soveel vrede in my hart. Ek was altyd angstig van tevore, en jy weet, elke keer wanneer ek net halfpad beleef het, dat dit nie die regte ding vir my lewe is nie, het ek gehardloop. En hierso op hierdie dag, dis hier die 15 Oktober 2022, is ek die rustigste mens, toe ek wakker word, in die wete, dat my liefling, my vrou, die een saam met wie ek wil totaal oud word, die een wat langs my graf sal wees, daai wete was net te lekker, net te ongelooflik. What happened to us was God incidents. God was van die begin af betrokke. En ja, jy het 'n groot invloed op my. Mense sê ek versag nog al hoe meer elke dag. Maak nie saak wat mense sê nie, ek en jy weet wat God gedoen het, op 'n ongelooflike manier, deurdat ek net jou stem gehoor het, oor 'n stemboodskap, nie eens jou gesig gesien het nie, en ek het geweet, jy is my vrou. Baie dankie vir hierdie ontbyt, en nou, mense, gaan hulle my gooi, luister, in 'n ander kamer. Ek moes alreeds in 'n ander kamer slaap, en alles, en dit was my verskriklik eensaam, en Desi kon nie my hare blaas nie, en sy kon nie my tandepasta op my tandeborsel sit nie, en sy kon nie my japonse strap
maak nie. Kyk hier, ek sukkel. Nee, ek sukkel nou nog. Kyk hier, Daisy. Kyk hier, ek kry nie eens my maponne lekker aan die Daisy. En my onderbroek het ek vergeet, en die honeymoon suite en alles, en die, alles was, dit was net erg om alleen te wees, Daisy. Ek is so gewoond aan jou. Jy moet net my dasknoop kom maak vanmiddag. Ek weet nie, jy gaan met een laker oor die rok gooi, want niemand kan dasknoop maak soos jy nie, Daisy. Ek gaan net een knippie vast maak, want dit is een strik, Daisy. Okay, Daisy, dankie dat jy my makkelijk gemaakt. Ach, kyk het hier die lekker omelet wat hulle vir ons gegee het, en die lekker sapjes en broodjes. Ongelooflike omgeving, net daar aan die achtergrond is pere. Hier was altijd een pere reesiesbaan rondom die plek. Wat een wonderlijke voorrecht. Dankie, dankie vir julle. En ek moet sê, koop die pakkies, man. Okay, right. Lief vir julle, bye, heerlijke dag. Mag die geur van Godse bestaan en sy teenwoordigheid julle allemaal omring. Tata.